Nou, as deel van Vrouwe Maand is Dr. Elsa de Toey, sy is lid van die Suid-Afrikaanse Vereniging van Psychiaters, nou saam met ons op die lijn. En sy gaan met ons oor iets baie interessants gesels. Ek het vroeger vir jou gesê, meeste van ons weet van PMS, en dit is premenstruele syndroom. Maar weet jy oor premenstruele dysforiese verstoring? Sy is nou hier om ons daaroor te vertel. Goeiedag en welkom, Dr. Elsa. Goeiemôre Jenna, baie dankie dat ek kan deel wees van hierdie program vanoggend. Nou dokter, ons gaan hier begin, want soos ek sê, baie mense weet van PMS, ons het al daarvan gehoor, maar min mense, insluitend ek, weet enige iets van premenstruele dysforiese verstoring. Kom ons begin by die begin, hoe verskil hierdie twee? Ja, Jenna, ek dink ek wil hierdie onderhoud begin weer eers net te sê dat as die kykers een ding onthou vanoggend, dan moet het wees dat PMDD, of premenstruele dysforiese stering, is een onafhankelijke ziekte met een baie biologische basis en dat dit behandelbaar is. So as dan vrouwens is wat vanoggend kyk en wonder of hulle hierdie stering het, wil ek hulle werkelijk aanmoedig om in een algemene praktisyn, gynekoloog of psychiater te gaan sien en die hulp kry wat een mens dan vir hulle kan bied. Nou, ek vind dit baie behulpzaam om te dink aan PMS en PMDD as toestand nou op een spectrum, waar PMS aan die lichterkant van die spectrum is. So, jy is heeltemal reg, meeste vrouwens in hulle reproductieve jare sal weet van PMS, 80% van ons ervaar hierdie ongemaklike symptome in daardie week voordat menstruasie begin. Maar die symptome affecteer nie ons dagelikse functionering. In ander woorde, ten spyte van die ongemak wat dit bring, kan een mens toch voortgaan om jou verantwoordelikhede na te kom en jou dagtake te voltooi. Aan die erge graad van die spectrum lê PMDD. En hierdie vrouens symptome is van so aard dat hulle functionering beïnvloed word, hulle kwaliteit van lewe word gesteel as te ware. En hulle kan dan nie voortgaan om hulle dagtake suksesvol te voltooi nie. En daarom word dit dan as 'n siekte geklassifiseer. Nou, as ons kyk, wat is dit? Hoe weet ek dat ek PMDD het? Wel, dit is 'n siekte wat siklies voorkom. So ons sien dit elke keer in die tweede helfte van ons menstruele siektes. Typies is die symptome teenwoordig daardie week voor menstruasie. Symptome wat ons kry kan fisies of psigies wees, hoewel die psigiese komponent baie swaar weeg. Hierdie sal dinge wees soos 'n erge bedrukte gemoed, angs, baie geïrriteerd, wat soms woede-uitbarstings kan veroorsaak, en dit kan in gepaard gaan saam met fisiese symptome, soos hoofpyn, maagkrampe, waterterughouding ensovoorts. Maar die groot belangrike ding is dat hierdie symptome se graad so erg is dat dit jou funksionering beïnvloed. Met ander woorde, jy kan nie jou dagtake voltooi nie. Baie belangrik ook is dat wanneer menstruasie dan begin, dag of twee daarna, klaar die symptome weer op en dan sê die vrouens weer terug na hulle basislyn funksionering. So dit is belangrik om dit op te let, want dit maak dat ons weer ander siektes kan uitskakel. So ek dink die groot verskil, om dan jou vraag te beantwoord van PMS en PMDD, is die graad van symptome en dan die impak op functionering. Elsa, ek dink dit is baie belangrik ook om vir mense te laat verstaan dat, soos jy genoem het vroeger, dit is 'n biologiese kondisie. Dit is nie 'n opgemaakte, aangeplakte weergawe nie. Ja, weet jy Pierre, ek dink dit is geweldig belangrik. Ek dink, te lang misschien is hierdie geslagsspecifieke siektes wat ons kry, soos PMDD, misschien kan ons ook denk aan iets soos postnatale depressie, net gesien as dinge wat vrouens maar moet weerstaan. Ach, dat het maar net is omdat sekere vrouens nie koud nie. En toch is navorsing baie duidelik dat hierdie siektes 'n baie spesifieke onderliggende biologiese meganisme het, wat dan nou te doen het met die hormonale systeme van ons lichaam, van die vrouwelike lichaam en die vrouwelike siklus wat dan nou maandeliks plaasvind of dan nou ook in die leeftijd, soos wanneer ons dan nou sien met swangerskap of premenopausaal ensovoorts. So ons weet dat daardie hormonale veranderinge vir sekere vrouwens, hoewel die veranderinge normaal is per se, maar dat dit vir sekere vrouwens dan abnormale response gee.
So, dit is goed nagevors. En daarom weet ons dat dit is nie in jou kop dat jy nie lekker voel nie. Daar is baie duidelike redes. Soos bijvoorbeeld wanneer iemand diabetes het en nie genoeg insuline het nie. Kan ons dieselfde sê van vrouens wat dan PMDD ontwikkel. Dit is die hormonale veranderinge wat plaasvind wat dan aanleiding gee tot die simptome wat ons ondervind. Nou ja, ek weet, as jy kyk vanoggend by die huis, wil jy meer weet. En ons gaan nou nog verder gesels met Dr. Elsa oor premenstruele dysforiese verstoring. Maar ek gaan net gou eers met jou die nuushooftrekke deel. Bly net waar jy is. Welkom terug. Nou, ons sit nou ons baie interessante gesprek met Dr. Elsa de Tooy van die Suid-Afrikaanse Vereniging van Psigiaters voort. Ons gesels vanoggend oor premenstruele dysforiese verstoring. Dokter, ek wil die gesprek hier optel. Ek het statistiek gelees wat sê dit raak tussen 2-5% van alle vroue. Hoe lyk sake wanneer dit by PMDD kom, spesifiek in Suid-Afrika? Ja, dit is een moeilike vraag, want ons het nie eintlik Suid-Afrikaanse syfers nie. Wereldwijd, denk ons, is omtrent in die omgeving van 5%. Een mens kan dalk extrapoleer dat dit selfs hoër is in sekere van ons populatiegroepe, want ons weet dat vrouens wat trauma beleef het in hulle lewens, vir altyd in kinderjare, vrouens wat onderliggende psigiatriese siektes soos maniodepressiewe stering het, 'n hoër risiko het dan ook om PMDD te ontwikkel. En ons weet dat hierdie siektes vooral in sekere areas van Suid-Afrika hoër is as wat ons wereldwijd vind. So, wat ons weet is dat het ten minste 5% van ons vrouwenpopulatie ook sal affekteer. Nou, daar kyk elke vrou by die huis wat dink sy is deel van hierdie 5%. Dokter, hoe kan ek vroeg genoeg die gevaartekens identificeer en wat is die typiese snellers vir PMDD? Ja, ek dink nogal een manier om vir ons regtig te help om te sien of ons PMDD het, is om te gaan specifiek kyk na waar ons symptome in ons maandelike siklus kry. So mens kry gemoed dagboeke wat ons van praat, waar jy dan nou symptome, soos dan nou angst of bedrukheid, hoe my gemoed voel, hoe my angstigheid voel, hoe my geïrriteerdheid is, saam met jou fysische symptome, kan plot op een grafiek wat dan nou ook jou menstruele siklus op het. En dit help vir ons om te sien wanneer in die maand kry ons hierdie simptome en hoe erg is dit. Dit help nogal vir dokters ook baie wanneer vrouens sulke dagboeke vir ons hou om te kan sien of hulle die kriteria vervul. Ek dink, dit is ook net belangrik om te weet, onthou klinies en theoreties kyk ons na kriteria, maar in kliniese praktijk is een mens een bietjie meer, as ek die Engelse woord, flexibel kan gebruik. So ek dink, wanneer jy weet dat die week voor menstruasie vir jou regtig 'n moeilike week is en dat dit soms weer voel of jy eintlik glad nie uit die bed kan kom nie, is dit tyd om jou gesondheidswerker te gaan sien of het by jou GP of jou gynekoloog is of die suster by die kliniek en daar te gaan gesels sodat die mense bietjie meer daardie simptome kan gaan ondersoek en te gaan kyk of ons nie vir jou kan help nie. Ek dink dit is belangrik dat vrouens besef dat daar is hulp vir hulle en dat dit nie nodig is om of skaam te wees oor hierdie simptome nie of nie daaroor te wil gesels nie. Ek dink die eerste stap is om toch te gaan en te sê, weet jy wat, ek voel hierdie simptome kort my funksionering in, ek regtig sukkel daardie tyd van die maand en kom ons gaan ondersoek het en ons kyk, want daar is baie goeie behandeling beskikbaar, wat effektief is vir die meeste van die vrouens. Dokter Elsa, ek wil sommer by Jenelise vorige vraag aansluit. As een mens voel dat jy van die simptome het, en jy vermoed jy het wel PMDD, wat is die type snellers waarna een mens moet kyk? Wat is die goed wat een mens vanaf moet wegbly om die kondisie dalk meer draaglik te maak? Ja, ek dink dit is maar soos wanneer ons aan enige siekte gaan kyk, moet ons maar gaan kyk na wat, hoe ons lewenstyl uit, nee? Want hierdie goed kan altyd help om simptome te verlig as jy wil. Ek dink nie, dis belangrik om te onthou dat PMDD, soos ons gesê het, is 'n biologiese ondertoon. So vir sommige vrouens sal dit help om te gaan kyk na lewenstyl, dit sal help om miskien
aanvullings te gebruik enzovoort. Maar vir ander het jy werkelijk waar medikasie nodig om die sitestem of om die symptome ten volle aan te spreek. So kom, ek dink ek gaan dan vraag beantwoord deur te gesels oor behandeling, want ek dink dit gaan dit duideliker maak. So ek dink die eerste linie behandeling is antidepressante, wat die serotonerge systeem aanspreek. Dit is baie effektief vir die meeste van vrouwens. Ons gebruik dit een bietjie anders as wanneer ons dit vir depressie sal gebruik en dat die mens dit syklies kan gebruik. So ons kan dit in die tweede helfte van die menstruele syklies begin gee en sodra die vrou se simptome opklaar tydens menses, dan stop ons dit weer en so gaan ons aan maand vir maand. As mens praat oor medikasie, en mens praat oor hormonale vlakke en dies meer, watter effek kan een voorbehoedpil byvoorbeeld hê op daardie eerste hormonale vlakke? Ja, dit is definitief, want ek op pad is die orale contraceptieve pil bring ook verligting vir baie vrouens, so dit is definitief ook een behandelingsoptie om te ondersoek. Dan weet ons dat sekere goed soos aanvullings, daar is data vir kalsium gebruik, vir magnesium aanvullings ook, wat definitief hierdie symptome verlig en vir vrouens dan help om dit, om dit te kan op een mindere vlak ervaar as jy wil. Sielkundige modaliteite soos kognitieve therapie, baie goeie data, omdat baie van wat ons ervaar in terme van ongemak met symptome ook is oor hoe ons denke gaan. En daarom weet ons dat vrouens baie baat vind en weerens as ek die Engelse woord coping kan gebruik. Daai coping skills wat ons leer van kognitieve therapie is geweldig waardevol en moet ek dink deel uitmaak van behandeling van PMDD. En dan kom ons nou by die lewenstyl ding ook. Goed wat ons eintlik allemaal altyd weet, maar toch baie moeilik is om te implementeer. En dit is dus goeie nutrisie. Dit sluit in dat ons alcohol sal beperk, minder cafeïne sal gebruik, want daardie goed kan weer waterretensie veroorsaak, wat weer slegte fysische symptome kan veroorsaak in PMDD. Dinge soos oefening, gereelde oefening, vooral ons meditatieve type oefening, soos yoga, daarvoor om vir ons te help met PMDD. En so ek dink, 'n algehele gesonde lewenstyl help altyd, maak eintlik nie saak van watter siekte ons gesels nie. Ek hou daarvan om die vergelyking met suikersiekte of diabetes te gebruik, want mense is bekend daarmee. En soos ons weet dat versekere diabetes wat op die laar graad van die spektrum lê, is lewenstylveranderinge genoeg. En het hulle dan nie meer medikasie nodig nie, maar vir ander kan hulle alles doen wat hulle moontlik wil, hulle gaan medikasie nodig hê om optimale gesondheid te bereik. En dit is precies dieselfde met PMDD. Vir sommige van ons wat op die laar deel van die spektrum, miskien meer by die PMS lê, help dit om net hierdie lewenstylveranderinge te maak en ons kan symptome tolereer, maar vir ander by die erger graad van die spektrum waar ons nou meer oor PMDD praat, is dit dan dikwels nodig om dan ook farmakologie te gebruik of dan nou die sielkundige modaliteite ook deel van die behandelingsprogram te maak. Dokter, kom ons kyk net vinnig hoe PMDD verskil van ander geestesversteurings. Ja, dit is een baie belangrike vraag, dankie dat jy daarover vra, Jenna Lee, want soos ek genoem het, is ander psychiatrische siektes, kan een risikofaktor wees vir PMDD. Maar het is belangrik dat ons gaan kyk dat daar nie onderliggende siektes is, wat onbehandeld gelaat is nie. En die manier om dit te doen is, want die rede is, ons weet dat iemand wat bijvoorbeeld onbehandelde of halfbehandelde depressie het, kan een verergering van symptome in daardie week voor menstruasie ervaar. Wat dan die prentjie een bietjie kan vervaag en dat ons nie weet waarmee ons te doen het nie. Maar die groot verskil hieraan, wanneer vrouens begin menstrueer, 'n dag of wat later, wanneer daar net suiwer PMDD teenwoordig is, sal hulle simptome verdwyn en gaan hulle teruggaan na hulle gewone vlak van funksionering. Dit gaan nie gebeur wanneer ons onderliggende depressie of onderliggende angsstoornis het nie. Daar gaan simptome voortbly. En dis wanneer ons weet nee, ons moet eers gaan kyk wat is daar die siekte en dit volledig behandel en dan gaan kyk
hoe lyk ons premenstruele simptome nou? En het ons dalk 'n komorbide PMDD, want dit is moontlik om beide toestande te hê, of is dit dat ons net 'n onbehandelde depressie gehad het wat dan nou erger geraak het in 'n tyd waar 'n vrou dan nog verder uitgedaag word deur hierdie hormonale veranderinge in haar liggaam. Dokter, baie dankie vir jou tyd en insig vandag. Ek dink ons het soveel wyser geraak. En die van julle wat dalk woon of leef saam met iemand wat aan PMDD ly, gaan doen ook so 'n bietjie navorsing daaroor. Dit was Dokter Elsa de Tooy van die Suid-Afrikaanse Vereniging vir Psigiaters. Baie dankie vir u tyd weer eens. Bly ingeskakel, ons is nou weer terug.